Ons thema vir die tyd waarin ons is, hierdie eerste kwartaal is die Heilige Gees en ek het al hele paar dinge oor die Heilige Gees gesê en so bietjie probeer help dat ons net kan sien die belangrikheid van die Heilige Gees en vanoggend wil ek aangaan met ons thema die belofte van die Gees en ek wil vanoggend spesifiek stilstaan by Three elements. Grieving the Holy Spirit, quenching the Holy Spirit, and not despising prophetic word. Die profetie. Ek wil amper sê, die Afrikaans sê, om nie die profetiese woord te minag nie. En ek vertrou dat, soos wat ek aangaan vanoggend, dat ons sal iets verstaan, meer verstaan van die Heilige Gees as wat ons ooit verstaan het. Een van die voorwaardes of een van die kwalifikasies van om 'n persoon te om as 'n mens, ek weet nie hoe om dit uit te druk nie, maar 'n kwalifikasie om beskou te word as 'n persoon, met ander woorde eintlik maar 'n mens of 'n persoon te wees, one of the qualifications that the science has given to someone to be defined as a person, is dat 'n persoon moet kan gevoel hê. Met ander woorde, hy moet emosies kan ervaar. Dis een van die kwalifikasies. So you must be able, a person must be able to feel emotion. En dis vir my een van die belangrike dinge wat ons moet verstaan, die Heilige Gees, the Holy Spirit is a person. Hy het emosies. En dis baie interessant, as mens na die woord toe gaan, God, die woord praat van God lag. En dan is, die woord sê ook dat, as, om het in Afrikaans te sê, God is hartseer. Toe hy die mens gemaak het en gesien het wat alles aan die gang was, sê die woord, God het, ek wou amper sê, gesê, hartseer gevoel, dat hy die mens gemaak het, as ek het so kan sê. Dit staan daar in Genesis. But the thing that I want to concentrate on this morning is the fact that the Holy Spirit is a person. Hy is 'n persoon. Hy is 'n persoon wat ons kan bedroef. En dis vir ons baie belangrik om dit te verstaan. En as ons wil die Heilige Gees wil toelaat om die Heilige Gees in ons midde te wees en die Heilige Gees in my lewe te wees, moet ek verstaan ek kan hom bedroef. En wat beteken dit? Hoe word hy bedroef? As ons na daai skrifgedeelte toe gaan, hy sê in vers 30, die Engels is, ek met daai is af. Maar in elk geval, hy sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Nou, ons sal miskien op 'n later stadium daarna kyk, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Hy sê, en gewoonlik as 'n mens so iets lees, dan moet jy gaan kyk wat sê die konteks, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, dan sê hy, alle bitterheid en woede en toren, excuse toch, en geskreeuw en lastering moet van julle verwyder word saam met alle boosheid. So wat is dit wat ons kan aflei uit die konteks uit, wat is dit wat die Heilige Gees bedroef? What is that that grieves the Holy Spirit? Alle bitterheid, woede, toren, en geskreeuw en lastering moet van julle verwyder word saam met alle boosheid. So dit lyk vir my, dit gaan oor gesindhede, attitudes towards other people. Ekskuus toe. Onvergewensgesindheid. Bitterheid. Om iets teen iemand anders te hou. En julle weet, dit het my getref toe ek nou hier oor sit en dink. Bitterheid. Party mense is verbitterd.
En hulle besef nie eers dat hulle die Heilige Gees bedroef nie. Hulle besef nie dat hulle harte verhard het, because that's what the result is with bitterness, is hardness of heart. As jou hart verhard, beteken dit, dis die gevolg, as ek het so kan sê, van bitterheid. Onvergevensgesindheid bring hardheid van hart. En as een skrif, en as een mens naar Hebreërs hoofdstuk 3 toe gaan, Hebrews 3, verse 7 and 8 says, I just want to read this. Ek gaan dit in die Afrikaans lees. Ek sien ons ding is nog nie reg daar nie. Daarom soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie, soos in die verbittering, in die dag van die versoeking, in die woestijn nie. Hy sê daar, verhard julle harte nie, soos in die verbittering. Die mense was verbitterd teenoor God. Nou, as ek hier so dit na kyk, dan wil ek vanoggend vir elke persoon wat hier my sit en my woorde hoor. Die Gees van God is besig om vir my en vir jou vanoggend te sê, is jou hart nie dalk verbitterd nie, en jy het al lank al ophou om my te hoor, want jy kan nie hoor nie, you're not hearing. En die Heilige Gees praat met jou, maar jy het jou hart verhard, as gevolg van bitterheid, onvergevensgesindheid, mense wat jy nie kan vergeef nie. En mag ek dit sê? As jy oor het om te hoor, hoor wat die Gees van die Here vir jou sê. Ons kan nie toelaat dat daar bitterheid in ons harte is nie, want dit maak dat die Heilige Gees bedroef word in ons lewens en terugtrek. En hoor mooi wat ek sê, hy gaan nie uit nie. Maar uiteindelik kan die woord ook, dit sê die woord, dit baie duidelik. In Johannes hoofdstuk 3, sê hy, as jy onvergevensgesindheid in jou hart het, het jy nie die ewige lewe in jou hart. Het jy nie ewige lewe, wat is die skrifline? As iets blywends nie. The word is very serious about this. If you have bitterness in your heart and unforgiveness, the word says you may lose, even the fact that you might be born again, you may lose eternal life. Because of bitterness in your heart. Dit is nie wat ek sê nie, dit is wat die woord van God sê. En dit is iets wat ons nodig het om ernstig na te kyk. Dis iets wat ons gedurig deur in ons eie lewens moet ondersoek. Is there any bitterness going on in my heart? Is there any for unforgiveness? I need to get rid of it. Ek moet die woord sê, Jesus het vir ons geleer in die Onse Vader. In the Lord's Prayer he said, forgive me as I forgive those that sin against me. Dit is wat die woord sê, een manier waarop jy die Heilige Gees kan bedroef. En dan gaan hy verder aan. En hy noem een paar ander dinge daar. Hy sê, ek gaan nie sommer in die Amplified lees soos wat op die bord is. Let all bitterness and indignation and wrath, passion, rage, bad temper and resentment verwyd. Anger, animosity, and quarreling, brawling, clamor, contention, and slander, evil speaking, abusive or blasphemous language. Met ander woorde, abusive language. Be banished from you with all malice, spite, ill will, or baseness of any kind. Nou, ek verstaan nie eens al die Engelse woorde nie, maar in elk geval, dit is een mond vol. En al wat ek kan sê, broers en sisters, God is serious about this.
Hij zei: "Do not grieve the Holy Spirit." Ek onthou jare gelede, dit was nou voor julle tyd, baie van julle se tyd, in 1976 is Catherine Kuhlman oorlede. Die Here het daai vrou magtiglik gebruik. Die Here het haar gebruik, sy het sy het byeenkomste gehou, daar kom die mense. En sy het so 'n verhouding met die Heilige Gees gehad. En ek onthou daai tyd, ek het een van haar bandjies geluister daai tyd. Wat sy sê, sy smeek die mense, sy please, don't grieve the Holy Spirit. Wat sy hulle smeek, omdat sy daai verhouding gehad het en omdat sy verstaan. In haar meetings, people got out of wheelchairs. She just prayed in general and people would stand up out of wheelchairs. People would be healed miraculously. But she had to walk with God. En sy het te wandel met die Heilige Gees gehad. En sy het iets verstaan van die Heilige Gees. En sy het gesê, please, please, don't grieve my friend. Dis wat sy daai verhouding gehad met die Heilige Gees. En ek dink dit is vir ons baie belangrik om te verstaan. Dat ons gesindhede teenoor mense kan die Heilige Gees bedroef in ons lewens. En die hartseer van die ding is, ons kan partykeer dit nie eens agterkom nie. Want ons raak verhard in ons harte. Daar's 'n skrif in Efesiërs 4 vers 2 wat my baie tref. Hy sê, living as becomes you, with complete lowliness of mind, humility, and meekness, unselfishness, gentleness, mildness, with patience, bearing with one another and making allowances because you love one another. I say, in een van die vertalings sê, make room for each other's mistakes. Met ander woorde, broers en sisters, die een ding wat ons moet verstaan, as ons die Heilige Gees in ons midde wil verwelkom en ons wil om sy werking in ons midde sien, is dit een van die dinge wat ons nou moet oplet, is my gesindheid teenoor broers en susters en mense in die algemeen. Ek kan nie bekostig dat my gesindheid nie reg is nie. Ok, so kom ons gaan aan na die volgende een toe. 1 Tessalonisense 5 vers 19. 1 Thessalonicense 5 vers 19, 1 Thessalonians 5 vers 19, says the following, blus die gees nie uit nie. Nou net die woord blus, uitblus, wat beteken dit? Die Engels praat van do not quench the Holy Spirit. Nou, as een mens net met jou verstand aan dinge sê, wauw, met ander woorde, die Heilige Gees kan uitgeblus word, kan gequench word. As jy dink aan quench, die een aspek is, I quench my thirst, ek drink water en dan is my dors daarmee weg, maar dis nie wat dit beteken nie. Quench kan jy ook beteken, jy maak een vuur en jy gooi water daarop en dit maak die vuur dood. We can quench the Holy Spirit. Ek het hier 'n aantal woorde wat quench beteken. Afrikaans, ag die Engels sê quench, die amplified soos wat dit daar op die bord is. Hy sê do not suppress. Suppress beteken om te onderdruk, subdue, onderdruk. Extinguishing. Do not restrain. Do not stifle the Holy Spirit. Met ander woorde, ons kan in ons optrede, kan ons die Heilige Gees se werking uitblus. Dit is waarom het belangrik is vir my en vir jou, om te hoor wat die Gees van die Here sê. Daarom is het belangrik vir ons om partykeer te hoor, as iemand hier voor staan, dis die Gees wat in mense se harte inspreek, vir alles as mense verskillende mense verskillende dinge sê, maar dit het allemaal dieselfde strekking. The Holy Spirit is saying something.
We need to listen. Ons moet nie die geest uitblus nie. We need to take note of what the Holy Spirit is saying. We need to allow the working and the manifestation of the Holy Spirit and the gifts of the Holy Spirit in our midst. Ons het dit nodig. En het kan makkelijk, ek wil amper sê, gestuit word deur in die eerste plek ons religious ideas, ons traditionele godsdienstige gedagtes van hoe dinge ons dink en hoe ons voel moet dinge gedoen word. En ons kan op die manier die Heilige Gees beperk en om in 'n, soos ons sê, in 'n box probeer sit. Hy kan dit en dit doen, maar hy mag nie dit en dit doen nie. En ons moet baie versigtig wees. Hy sê, wetticisme, judgment, om mense te oordeel, dit, die uitblis en grief is eindelijk maar baie naby aan mekaar. Maar ons het nodig om hierdie dinge te verstaan, broers en sisters, as ons wil een Heilige Gees vriendelike plek hê en wees, is dit die goed waarna ons moet kyk? Is dit die goed waarvan ons moet bewus wees? Om die werking van die Heilige Gees te ignoreer? Om die leiding van die Heilige Gees te ignoreer? He's leading us in a certain direction and we just don't give attention to that. Geen nie om nie. Worry nie daaroor nie. Dis waarom een paar weke terug ons ervaar het, die Here praat met ons as 'n gemeente. Uit Jakobus hoofstuk, en ons het dit, ek wil amper sê, dit is saamgevat in Jakobus 4 vanaf vers 3 tot 12. Wat die Here ons, ek glo, met ons gepraat het, oor hoogmoed. Pride. Where God said, I resist the pride. En daar was nog ander dinge wat daarmee saamgekom het. En dit is dinge wat na vore gekom het, en toe ons besef, maar dis wat die Gees van die Here vir ons sê, toe reageer ons daarop. We need to take note. If the Spirit of God says something, we need to take note. If the Spirit wants to do something, wants to move in our midst, we need to allow Him. Omdat hy die Heilige Gees van God is. So ons het nodig om ag te slaan. Een van die ander dinge is gehoorsaamheid. En ek wil nie daarop uitbrei nie, maar om gehoorsaam te wees aan die Gees. To be obedient to when the Holy Spirit speaks. Okay. En dan die derde ene, is die volgende versie. In Afrikaans sê hy, blus die Gees nie uit nie, verag die profesie nie. Verag nie die profesie nie. En eintlik is dit vir my baie belangrik. Hy sê in die Amplified, hy sê, nou, do not spurn the gifts and utterances of the prophets. Do not depreciate prophetic revelations. Nor despise inspired instruction or exhortation or warning. Dit gaan oor die profetiese woord. Hy sê, ek sê net weer in Afrikaans, hy sê, verag die profesie nie. Dit is iets wat baie sterk in die afloope, vooral in die afloope jaar, nog sterker na vore gekom het in ons gemeente. Dat ons nodig het om ag te slaan op profesie. Profetiese woord wat gegee word. Wanneer mense wat in die profetiese bediening staan, hier kom om ag te slaan op wat gesê word. Nou al wat ek wil vandag sê, every prophecy, every prophetic word that anybody brings in your life, personally, among each other, or from a prophet, needs to be tested. It always needs to be tested. Dit moet altyd getoets word aan die woord, of dit suiwer is. So ek aanvaar nie net enige ou wat enige ding sê nie. Maar as die Here dieselfde ding hier sê en daar sê, en nog 'n persoon kom en dieselfde ding sê, en nog iemand kom sê, dis wanneer ons nodig het om te luister.
En er is baie van ons wat hier zit, wat profetische woorden in jullie levens ontvangen. Ik wil vandaag net sê, you need to write down every prophetic word. Write it down. And you need to visit it from time to time. Die rede vir, of deel van die bestaan van hierdie gemeente is gebaseerd op profetiese woorden wat mensen voor ons gegee het. Prophetic words that was given to us. It confirmed a lot of stuff. Because different prophets came, different prophecies was given about what God wants to do in and through us. En toen ze die kerk gebouw het, ik weet niet of François volgende hier is nie, een van die dingen wat ons gedoen het, onder die, toe die cement gegooid is, when the foundations were laid, die vloer gegooid is, het ons van die profetiese woorden in plastic gezet en dit le in die fondaties van die gemeente. Because the reason for the existence of this church is because of the prophetic words that we've received. Daarom, broers en sisters, Linus is bezig met de maandagaande, met de profetische school. Dit is belangrijk. Dit is belangrijk dat ons moet leren en verstaan hoe werkt profetie. Een van die dingen wat ik achtergekomen heb, is the prophetic word has the ability to create something. Dit is wat gebeurt. God spreekt een woord in jouw leven en in die area wat hij in profeteert, bestaan nog niet in jouw leven nie. Maar dan ontvang je dat profetische woord. And because it's the word of God that was given, it has the ability to create that thing in your life. Om dit tot stand te brengen. Dit is deel van wat profetische woord betekent. En profetische woord vervang nie, kan nooit. Die woord blijft altijd die basis. Maar die profetische woord, help, is iets wat God gegee het om ons, om hierdie woord te ondersteun. Therefore, we need to take note of prophetic words. En as jy profetische woorde in jou leven gekry het, en party van ons het bandjies nog van die oud kassetbande, en jy weet, ja, daai tyd het ek 'n woord gekry, gaan en luister daarna. You will be surprised when you listen to some of the prophetic words because you will be experiencing some of that stuff right now that was given to you years ago. That's why we need to give attention and not to despise, not to ignore, not to make little, not to treat with contempt prophetic words. We need to give attention to it. As is skrif in 1 Timotheus, hoofstuk 1 vers 18. Daar gaan een mirakel vir oggend in julle middag gebeur. Ek het nie meer baie om te sê nie. En is kwart voor elf. So, miracles still happen. Luister wat sê die woord. 1 Timotheus 1 vers 18. Hierdie boodskap vertrouw ik aan jou toe, my kind Timotheus. Luister wat sê Paulus. Ooreenkomstig die profetie wat vroeger aangaande jou uitgesprek is. So there were prophetic words that was spoken out, was given to Timothy. En dan sê hierdie woorde, sodat jy daardeur, deur die profetiese woorde, die goeie stryd kan stry.
Die Amplified, ek dink, dit staan daar so, ek wil dit net lees, hier so vir julle lees. Hy sê, this charge and admonition I commit and trust to you, Timothy, my son, in accordance with prophetic intimations, which I formerly received concerning you, so that inspired and aided by them, you may wage the good warfare. Die profetiese woorde. Julle sien, dis een van die dinge van die Heilige Gees. Dis een van die gawes van die Heilige Gees. In die woord sê hy, in Efesiërs hoofstuk 4 vers 11 sê, en God het gegee die vijfvoudige bediening. Apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. That's the fivefold ministry. One of them is prophetic, the prophets. And one of the gifts of the Holy Spirit is the prophetic gift. Nou wil ek nie daarop ingaan vandag nie. Julle sal genoeg gaan luister of gaan na die profetiese skool toe. Daar gaan jy baie leer. But I must honestly say, die woord sê, it's given to us so that through it we can wage warfare. As ek sien, hier is goeders in my leven wat besig is om te gebeur, en is uit die lijn uit van dit wat die Here vir my gesê, dan kan ek begin sê, maar Here, iets so gesê, en staan daarop, en in geloof, Lord, I can receive the word, and stand on the word, and realize, this is an attack from the enemy, this is the enemy trying to deviate me, away from what God has in mind for me. Dit is waarom het nodig is en belangrijk is vir ons om hierdie goed op acht te slaan. Dit is daarom wat ek seker maak, in my eie leven wil ek seker maak, dat die persoon wat oor my profeteer, of wat vir my iets sê, moet iemand wees wat ek weet, wie ek moet die persoon ken. Moet weet wie hy is. Want ek gaan nie toelaat dat enige javel oor my preek, profeteer nie. Ek wil weet wie die persoon is. En daarom is het vir ons belangrijk, dat die persoon is selfs wat ons hier naartoe bring, wat hier naartoe kom, is mense wat ons in vertrouwe het. Ons het, ken hulle geskiedenis. We know the prophets. We will not expose the congregation to any prophet. Because there's a lot of false prophets moving around. And God expects of us to protect the congregation. Maar daarom, broers en sisters, dis goeders wat miskien in die verlede, en baie van jy kan vandag hier sit en sê, joh, profetiese woord, wat is die profetiese woord? Ek het my altyd gedink, is maar net die woord. That's why we need to learn to know and understand. We need to understand it. Want dit is van, hoe kan ek het sê, dis gawes wat die Here vir ons gee, wat ons help om die pad wat hy vir ons het, te kan loop. Om uit te kom waar hy ons wil hê. Dis waar oor dit gaan. So dis nie maar net iets wat ons in die verbygaan, okay, dis nou baie goeie oulike en smart idee, hier kom een profeet en hy profeteer mooi oor my en halleluja, ek het die woord gekry. It's more than that. Dit is vir my eindelijk wonderlik om te sien, dat dit wat hier aan die gang is, vanoggend in hierdie gemeente, is deel van dit wat God geprofeteer het, jare gelede. Dit is profetiese woorde, dit help ons om te verstaan waarin ons gaan. So die drie dinge wat die woord van die Here vir ons vanoggend sê is, broers en sisters, don't grieve the Holy Spirit. Check in my eie lewe. Check die gesindhede in jou hart. Nummer 2, blus die Gees nie uit nie. Make room for the Holy Spirit.
En dus dit gaan beteken dat ons op een zondagochtend net een beetje langer wacht op die Heilige Geest. Want ons voel die Heilige Geest wil iets doen, dan gaan ons het doen. Because we want to allow the Holy Spirit to have his way. Want het zal altijd ten goede uitwerk vir mense. Mense sal altyd daardoor bevoordeel word. People will be blessed and helped because of that. En dan die derde ding is, don't despise prophetic words. Een partij van julle het huiswerk. Some of you have some homework. Some of you have to go and dig deep, find some cassette tapes on which prophetic words were given to you. Partij van het nog meer onlangs het, misschien een CD. Gaan terug naar die CD en luister dan. En skryf dit neer. Skryf het in een boek neer. En as hier mense is wat nie profetiese woord ontvang het nie, maar jy het een begeerte daarna, praat met Ma Moruti. Ma Moruti sal, en hulle, dis waar oor die profetiese skool gaan. Want julle sien, ek sê maar net, ons wil mense help om hulle bestemmings te bereik. We want to help you to reach your destiny in God. Each one of you sitting here has a destiny, has a plan that God has for you. And we, by the prophetic word, we can help you to understand more of that. Die beste manier is nummer 1 om vanzelf van die Here te hoor. Die profetiese woord sal het bevestig. So I want to encourage you this morning. Let's be open to the working of the Holy Spirit and let us not despise prophetic words. Ons bid saam. Father, I thank you that you've spoken to us, I believe through your word, and made us aware of these three things. And Lord, I thank you that you, Holy Spirit, will even be the one that reminds us of this word this morning. As we go from here, each one to his own house in each situation. En ek dank die Heilige Gees dat u in mense se harte werk. En hierdie woord net bevestig en terugbring na mense toe. Ek dank u daarvoor. En Heilige Gees, ek wil vandag vir u sê, vergewe ons. Vergewe my. Deur as ek selfs dink in die afgelope tyd, waar ek net kort af is, gewees het, as ek dink aan my eie vrou, Here, ek bely teenoor u vandag. Vader, ek bely dit voor u. Bely voor u Vader, vanoggend as gemeente, dat ons daar tye was wat ons die Heilige Gees uitgeblus het. We quench the Holy Spirit. Holy Spirit, would you please forgive us? That we didn't always and we haven't always acknowledged you. And this is the one thing that we desire is Holy Spirit to have you in our midst. Because you are the life-giving Spirit of God. You are the one that manifests the presence of God in our midst. We just want to welcome you, Holy Spirit. And Lord, I pray that you'll take us back. Even today also, to the prophetic words that you've released in our lives, in the past. And we bless you for that. In the first place this morning, I'm going to make an invitation. What I'm going to do now is, if there's anybody that is in this congregation this morning and you don't have the assurance
in your own life, in your own heart, that you are a child of God, I'm going to invite you to pray a prayer with me this morning. A prayer of giving your life to Jesus. Receiving what Jesus has done for you on the cross. Make it your own. We call it a prayer to be born again. So if there's any English person here, sitting here this morning, I gaan het nou in Afrikaans ook doen. If you sit here this morning and you're not sure and you want to be sure about the fact that you are a child of God and if you die you will go to heaven, then I'm going to invite you softly, not only in your mind but softly by speaking it out. Just pray this prayer that I'm going to pray now after me. Here's the prayer. Say, Heavenly Father, today I acknowledge the fact that Jesus Christ has died on the cross for my sins. I believe, Father, that you have raised Jesus from the dead and that Jesus is alive. Today, Lord Jesus, I receive you into my heart. I thank you that you come in now and cleanse me from all my sin and unrighteousness. And now from this day onwards, I declare, Jesus, that you are my Lord. Ek gaan nou die Afrikaanse gebed bid. Vir dieselfde rede, as jy vanoggend nie sekerheid het dat jy kind van God is nie, wil ek vir jou vra om agter my aan te bid. Sê, Hemelse Vader, ek staan vandag voor U. Ek glo met my hele hart dat Jesus Christus vir my sondes aan die kruis gesterf het. Ek glo dat U God Jesus uit die doodheid opgewek het en dat Jesus lewe. Vandag neem ek Jesus aan. Jesus is nou die Here van my lewe. Dankie Jesus, dat U nou in my hart ingekom het, en dat U my skoon gewas het, van al my sondes. En as ek nou eendag doodgaan, weet ek sal na U toe gaan. Dankie Jesus.